oseane is krities tot die ekonomiese voortbestaan van miljoene Suid-Afrikaners. Die enorme belangstelling in olie en gasboor is egter 'n risiko vir die oseane en die gemeenskappe wie afhanklik is van die oseane. Ook is die gemeenskappe wie die meeste geïmpak word deur hierdie projekte nie deel van hierdie gesprekke nie. Kontak was gemaak met professor Miles Souman, die departementele hoof van die omgewings- en geografiese wetenskappe aan UCT en 'n lid van die One Oceans Hub navorsingsspan om te kyk na die tekortkominge van bestaande wette asook hoe dit nie die welstand van kussersgemeenskappe beskerm. Die wet op die nasionale omgewingsbestuur NEMA is duidelik oor die behoefte aan betekenisvolle deelname van alle mense oor besluite wat hulle raak en versoek spesifieke aandag aan minder bevoorregte gemeenskappe en die versekering dat maatreëls in plek gesit sal word vir hulle effektiewe deelname. Daar is talle voorbeelde van plaaslike gemeenskappe wie onbewus was van voorstelle vir 'n sekere aktiwiteit en die onderneming van verskeie tipes ontwikkeling in hul gebiede of van 'n sekere aktiwiteit wie hul voortbestaan kon beïnvloed. Dit kan insluit 'n voorstel vir mynprospektering, olie- en gasontginning, die marikultuur en of toerismeontwikkeling en vele ander. Dikwels is dit NGO's en navorsing wie werksaam is in die omgewing wie die gemeenskappe waarskie oor 'n spesifieke voorstel, maar in meeste gevalle word gemeenskappe eers bewus van hierdie voorstelle wanneer die proses klaar is en wanneer die konstruksie begin. Goeiedag, ek is die gemeenskapskoördineerder Nebo van Rooi van die Green Connection. Ek werk saam met gemeenskappe in die kussersdorpe. Mosselbaai was 'n gemeenskap met wie ek mee gepraat het en die plaaslike gemeenskappe was eintlik oningelig of verkeerd ingelig. En die meerderheid van die gemeenskappe was heeltemal oningelig oor hierdie toekomstige ontwikkeling in hul liggende gebiede. Ek het na 'n omgewingsimpakstudie EIA gekyk. Meerderheid mense soek hierdie soort ontwikkeling as gevolg van die werke wat dit sal verskaf. Die grootste probleem is die werkloosheid, veral vir gemeenskappe wat dit benodig. En dit is nie ek wat dit sê nie, maar die assessering van die impak op die omgewing wat sê dat die oorgrote meerderheid werksgeleenthede sal vir mense wees met die vaardighede en kennis van olie boorde. Dit moet ook in ag geneem word dat nie die tydelike poste sou wees en dat daar selfs werkverliese in die toerismebedryf kan wees. En eintlik, as u nuwe en verliese van werksgeleenthede sou optel, sou meer mense al werk verloor. Ek dink een van die belangrikste dinge is organisering op gemeenskapsvlakke. As plaaslike gemeenskap georganiseer is en gereeld vergader, is daar 'n voorsitter en 'n komitee wat in plek is. Dit kan 'n waardevolle forum wees waar hierdie kwessies bespreek kan word. Ek dink dit sou 'n baie belangrike stap wees wat kan lei tot verbeterde inligtingvloei in die gemeenskap aangaande moontlike projekte en planne vir spesifieke gebiede. Vanselfsprekend het hierdie plaaslike organisasies byvoorbeeld 'n vissery korporasie of hulpbron komitee of so 'n plaaslike organisasie 'n behoefte aan hulpbronne en hulle moet moontlik uitreik aan nie regeringsorganisasies en ander organisasies wie in die omgewing werk om hulle te verskaf aan inligting oor hierdie voorgestelde ontwikkelinge en hoe hulle by die openbare deelnameproses betrokke kan raak. Dit moet natuurlik die taak van die konsultant wees, maar gemeenskappe sal moet proaktief wees om seker te maak dat hulle probleme en bekommernisse deel maak van die prosesse. Waar gemeenskappe wel bewus is van 'n ontwikkelingsvoorstel en betrokke wil wees, maar byvoorbeeld nie die opgestelde vergaderings kan bywoon nie, dalk deur afstand, of hulle kan nie fisies teenwoordig wees, maar wel online en hulle kan nie toegang tot die internet kry, het hulle die reg om die konsultant of aansoeker, miskien 'n mynmaatskappy,
te kontak om 'n alternatiewe metode van deelname te versoek. Hulle kan ook opsommings van die projekbeskrywing, die EIA-proses en openbare deelnameprosesse en die EIA-bevindings in hul eie taal versoek. Ek dink wat ons moet besef is dat van hierdie plaaslike organisaties opleiding en kapasiteitsontwikkeling benodig om effektief te kan funksioneer. Daarom moet hulle die plaaslike regering of plaaslike NGO's werksaam in die omgewing kontak vir bystand met hulpbronne om hulle hiermee te help. Die EIA-proses beoog nie om gemeenskappe te benadeel voor die wet nie, maar om 'n geleentheid te skep vir besorgde stemme voor 'n projek begin. Die opweeg van die omgewingskoste en voordele help verseker dat niemand buitensporig geraak word deur die voorgestelde aktiwiteite nie. Vir meer inligting kontak die Green Connection by www.thegreenconnection.org.za.